Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre, baie welkom by Hoofnuus. Dis 'n lang tand goeiemôre vanoggend en so 'n bietjie hang oog. Ek het Saterdag skielik baie sleg begin voel en gister positief getoets vir COVID, maar daar is borge wat betaal om hierdie program op die lug te hou en daar is ondersteuners soos julle wat wag vir elke oggend se nuus. So kom ons stry die dapper stryd en gaan kyk wat staan op vandag se koerantvoorblaaie en of daar ander aanlyn nuus van belang is. Op Netwerk 24 begin ons met gister se rapportberigte en as jy cricket wil speel, sê Cricket Suid-Afrika, verskeie belowende jong cricketspelers sit aan die belangrikste nasionale onder 19 cricket toernooi van die jaar onttrek nadat Cricket Suid-Afrika besluit het alle deelnemers moet ingeënt wees teen COVID-19. Omicron is dalk die einde van COVID-19. Liesel de Lange wat hierdie berig geskryf het, ek het dit vroeër 'n soortgelyke berig ook op Bloomberg gelees en in ander publikasies van oor die wêreld, maar hulle skryf Omicron kan die einde van die COVID-19 pandemie beteken. Dr. Richard Friedland, hoof van Netcare, het aan Bloomberg gesê, nou ja, hier kom die artikel soos wat ek gesê het uit Bloomberg uit, as hy soortgelyke positiviteitskoerse van COVID-19 in die tweede en derde vlaag opweeg, sou hy nou 'n toestreming by hospitale verwag en ons sien dit nie, het hy gesê. So dink, hier is dalk 'n silwer randjie en dit mag die einde van COVID-19 inlei, met wat homself tot so 'n mate verswak het, dat dit hoogs aansteeklik is, maar nie ernstige siekte veroorsaak nie. Dit is wat met die Spaanse griep gebeur het. Nou ja, ons almal hou duim vas daarvoor, want hoe gouer dit kan gebeur, hoe gouer kan ons na 'n bietjie van 'n normaler lewe toe terugkeer, nê. 11,5 goed genoeg vir Blitstriomf. Die Springbok 7 span het met geestelike taaiheid durf en hoop besprankel terugslae oorkom om die 7 titel onoorwonne in Dubai te verower. En vir 'n tweede agtereenvolgende naweek het die Blitse onoorwonne deur die spanne gedraf en vir 'n tweede agtereenvolgende naweek kon Sifiwe Suyer-Swapi, Blitsbok kaptein, die trofee saam met sy spanmaats lig. Groenewald, dis nou Dr. Pieter Groenewald, is herkies tot leier van die Vryheidsfront Plus met 7 stemme. Die Vryheidsfront Plus het stil leiersverkiesing gehou, waarin Dr. Pieter Groenewald sy opponent met slegs 7 stemme uitgestof het. Groenewald is op die Vryheidsfront Plus se herorganisasievergadering op 20 November herkies as leier, terwyl advokaat Anton Alberts, die voormalige LP wat deesdae in die Gautengse wetgewer dien, onbestrede tot voorsitter van die party herkies is. Die party herskik elke 3 jaar sy federale raad. En die man wat hy daar uitgestof het met 7 stemme is Wynand Boshoff, die Vryheidsfront se leier in die Noord-Kaap. Suid-Afrika in 4de vlaag, vir my groot byeenkomste, sê kenners. Suid-Afrika is in die 4de vlaag van die COVID-19 pandemie. Dit volg nadat die Nasionale Instituut vir Oordraagbare Studies Sondag 11.125 nuwe gevalle van die coronavirus aangeteken het. Die positiwiteitskoers het sedert Vrydag van 22,4% na 23,8% gestyg. Dr. Angelique Coetzee, voorsitter van die Suid-Afrikaanse Mediese Vereniging, sê, hoewel die land inderdaad in die 4de vlaag is daar nie rede tot paniek oor die naweek se syfers nie. Hartseer nuus, Groblersdal verpletter na 3 matrieks op pad na vakansie sterf. Die gemeenskap van Groblersdal en Limpopo is in rou gedompel nadat 3 matriekseuns se lewe in 'n motorongeluk verloor het. J.G. Greiling, Stiaan Grobler en Konrad Meyering, almal 18, was vroeg Saterdagoggend na 'n matriekvakansie in Hartenbos onderweg toe die motor waarna hulle gery het, die pad verlaat het. 'n 4de insittende het die ongeluk oorleef. Die 3 seuns het Woensdag hul finale eksamen by die hoërskool Benviljoen afgelê.
Dis altyd hartseer as so iets gebeur. En 'n mens moet seker erns mense kinders vrye teels gee, maar ek is dankbaar, myne sit vir die week hier, in 'n plek van om op pad te wees na Hartenbos of 'n ander plek toe, waar al daardie gevare wag, maar nou ja, die wêreld is vol gevare en 'n mens moet hulle erns vrylaat. Ek hou myne nog vir die oomblik styf vas, dankbaar vir die oomblik, saam met hom. Shell, appel kom teen uitspraak, Natural Justice en Greenpeace, as ook 2 burgerlike organisasies gaan appel aanteken teen aspekte van die uitspraak wat waarnemende regter Avinash Governji Vrydag in die dringende aansoek teen Shell gelewer het. Governji het die bewarings- en burgerlike organisasies se aansoek om 'n dringende interdikt teen Shell se planne om seismiese toetse aan die Wildekus te doen in die Hooggeregshof in Makanda met koste van die hand gewys. Ricky Stone, regsverteenwoordiger van die applikante, het Sondag gesê hy meen die uitspraak was in verskeie opsigte foutief gewees. Vrye Weekblad, Piet Kroukamp se artikel, of rubriek eerder, grondhervorming word speel stadig uit politieke meele, en Kroukamp skryf hier, na byna 4 jaar se nasionale gewroeg, gaan die voorgestelde wysiging om die onteiening van grond in Suid-Afrika te bespoedig, en seker ook die hele idee van grondhervorming in die wetgewer dien. Die ANC het 'n 2/3 meerderheid nodig om die wysiging op die wetboeke te kry, en soos die Engelsman sou sê, daar's nie 'n snowball's hope in hel nie, skryf hy. News 24, COVID-19, Ramaphosa convenes urgent command council meeting over Omicron. President Cyril Ramaphosa has called for the National Coronavirus Command Council to meet as soon as he returns from a trip to West Africa on Wednesday amid rapidly rising COVID-19 infections. SA netball national champs rocked by tragedy as 4 die in bus accident. Shell oil and gas exploration fury spreads to UK. Alleged kidnappers wanted to perform ritual on 4-year-old Durban girl, says cops. Stalemate in Gauteng, coalition talks delays mayoral committee's appointments. Western Cape police officer arrested for allegedly raping male suspect. And on Citizen, COVID-19 update, 11,125 new cases confirmed. Positivity rate stands at 23.8%. Spanish newspaper apologizes for racist Omicron cartoon. Dis 'n interessante berig. Ek het dit nog nie gelees nie. Kom ons maak dit net gou oop. Outrage of the Spanish newspaper publishes racist cartoon of Omicron, implying the variant originated in South Africa and spread in Europe. Spanish newspaper and its cartoonist has apologized after coming under fire for printing a cartoon with racist undertones and a factually incorrect depiction of the Omicron variant of the coronavirus. The cartoon by Yavi Saladu, printed in the newspaper on 28 November, depicts brown-colored viruses on a boat with a South African flag heading for Europe. Okay. Dit is 'n foutiewe aanname, maar magtig man, ek sê dit nou nie so regtig so as rassisties beskou nie. Ja. Ek dink tog daar's iets snaaks daaraan. Iets in die werklikheid, al is dit dan 'n bietjie feitelik verkeerd. Wat maak dit tog saak, my? Nee man, ek sukkel. Dis nie lekker om te lag as 'n ou so siek voel nie. Wat kan nie help nie. Ag nee man, ek dink regtig, ons moet ons begin om
ontslae te raak van ons sensitiwiteite. Ek dink daar is iets skerp aan hierdie spotprent, gegee die werklikheid van immigrante wat vanuit Afrika, daar in die Spaanse kusland, man. Ja, KwaZulu-Natal has officially entered COVID-19 fourth wave. Zikalala confirms. Business Tech Ramaphosa calls meeting over Omicron as cases continue to surge. President Cyril Ramaphosa, ons het nou net daaroor gepraat ook, wants to meet with the National Coronavirus Command Council as soon as he lands back in South Africa from a tour of Africa in the coming week to discuss the rising number of COVID cases in the country. According to the City Press, the president will return from his four-nation tour of Africa on Wednesday. Ek hoop ergens bereik ons nou die oomblik waarin ons besef, weet jy wat, ons gaan met hierdie ding moet saamleef. Ons kan nie op onnatuurlike maniere voortgaan nie. En die hele tyd probeer wegkruip. Ek het vir amper 2 jaar het ek uitgehou glad die COVID gekry nie. En ten spyte daarvan het ek dit ergens opgetel. So optel gaan jy dit optel. En ek dink daar's regtig slimmer maniere as al hierdie inperkings wat ons die afgelope tyd gehad het om hiermee om te gaan. En as 'n mens dan nou kyk en sien dat hierdie nuwe variant dalk nou nie so erg is soos verlede jaar se variante nie, dan kan ons dan maar regtig oorweeg ons 'n bietjie na 'n normaler lewe terug te keer. Maar dis nou maar sommer Nuuspod se mening. Wetenskap nuus, Hubble inches back to health with 3 out of 4 instruments now running. The Hubble telescope is moving toward recovery after an error caused it to switch into safe mode in late October. 3 out of its 4 active instruments are now back up and running as of last week, and no new issues have arisen since the first error was detected. Net vir interessantheid, die van julle wat dit nou nie weet nie, the problem began on October 25 when there was an error that caused the loss of some data synchronization messages. In order to keep the instrument safe from potentially dangerous erroneous commands, the telescope automatically switched itself to safe mode. This is a mode of only basic operations in which all instruments are shut down. And when the error was discovered, NASA engineers began analyzing the problem and gradually turning instruments on one at a time to ensure they can do so safely. In the latest update on Hubble, we described how the team had turned on Hubble's advanced camera for surveys and they planned for turning on the other instruments. Since then, the team also turned on the Wide Field Camera 3 instrument, which captures many of the space images for which Hubble is famous on November 21. Dis 'n lekker stukkie nuus uit die wetenskapwêreld uit. En dan internasionale nuus, Indonesia volcano eruption death toll rises to 14. Rescuers in Indonesia race to find survivors in villages blanketed by molten ash on Sunday after the eruption of Mount Semeru killed at least 14 people and left dozens injured. The eruption of the biggest mountain on the island of Java caught locals by surprise on Saturday, sending thousands fleeing and forcing hundreds of families into makeshift shelters. En dan net 'n interessante stukkie nuus saam met die Omicron variant wat dalk nou nie so erg is soos vorige variante nie. Omicron may have picked up a piece of common cold virus. The Omicron variant of that virus that causes COVID-19 likely acquired at least one of its mutations by picking up a snippet of genetic material from another virus, possibly one that causes the common cold present in the same infected cells, according to researchers. This genetic sequence
does not appear in any earlier versions of the coronavirus called SARS-CoV-2, but it is ubiquitous in many other viruses, including those that cause the common cold, and also in the human genome, researchers said. By inserting this particular snippet into itself, Omicron might be making itself look more human, which would help it evade attack by the human immune system. This could mean the virus transmits more easily while causing mild or asymptomatic disease. Scientists do not yet know whether Omicron is more infectious than other variants, whether it causes more severe disease, or whether it will overtake Delta as the most prevalent variant. It may take several weeks to get answers to these questions. Dit bring ons aan die einde van vanoggend se hoofnuus, verskoning vir die lamlendigheid, en ons sien mekaar dalk môre weer, afhangend van hoe ek voel, maar ek gaan my beste probeer om aan te gaan met ons dagtaak hier. So baie dankie dat jy Nuuspod ondersteun. Lekker dag vir jou. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.